Na die aanvaarding van Jesus as verlosser, heiland en Here, is die gebed van die hart: Ek is geheel en al U eiendom, my heiland. U het die losprys vir my siel betaal en alles wat ek is en ooit verwag om te wees, behoort aan U. Help my om middele te bekom, nie om dit onverstandig te verkoos nie, nie om my in hoogmoed te verlustig nie, maar om daarmee U eie naam te verheerlik. Hierdie gebed help om 3 belangrike punte rakende my verhouding met God te verstaan. Eerstens, ek behoort aan God, nie myself nie. Die gebed sê ek is geheel en al U eiendom, my heiland. En alles wat ek is en ooit verwag om te wees, behoort aan U, nie myself nie. Ook alles wat ek het en sal hê is U sin, nie myne nie. Hierdie begrip lei ons om volledig oorgawe te maak, wat die grondtoon word van ons trou aan Hom. Die tweede ding waarmee hierdie gebed my help om te verstaan is dat God is my heiland en het die losprys vir my lewe betaal. Soos wat die gebed sê, het die losprys vir my siel betaal. Nadat ek besef wat hy vir my gedoen het, verstaan ek dat enige begeerte om te koop, te loop met my diens, gawes, of die verwagting van menslike erkenning of dankbaarheid, kom van 'n onbekeerde hart. Ek wil dus nie langer dien, gee of menslike erkenning, applaus of ondersteuning verwag nie. Ek wil alles vir Hom doen en saam met Hom in reaksie op die verlossing wat hy vir my voorsien het. Die derde punt wat hierdie gebed my help om te verstaan is dat al die hulpbronne wat hy my help om te verkry, behoort gebruik te word tot heerlikheid van sy naam. Die gebed sê, help my om middele te verkry, nie om dit onverstandig te verkoos nie, nie om my in hoogmoed te verlustig nie, maar om dit te gebruik om U eie naam te verheerlik. Indien ek dit wat God my gee, roekeloos gebruik om my ydelheid te bevredig, tree ek op as 'n eienaar en verwyder hom van die troon van my lewe. Die Bybel sê egter dat ek slegs 'n rentmeester of bestuurder is van dit wat aan Hom behoort. Terwyl vandag se kultuur geluk vergelyk met die verkryging van materiële goedere om vervuld en tevrede te voel en om selfverheerliking te kry, is die Bybelse boodskap vir hierdie tyd: vrees God en gee Hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid Hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Vandag se vraag is: vertrou ek God tot die punt om Hom uit te nooi om beheer te neem van alles wat ek is en het, en om uitsluitlik te leef om heerlikheid aan Hom te bring? Mag die gebed van die hart wees: ek behoort heeltemal aan U, my heiland. Soos dat ons die tiendes en of belofte terugbring, mag ons begeertes laaste stel en God eerste.